You have 7 new voice messages. First message. Jay, dis ma. Pa het 'n hartaanval gehad en hy's in die hospitaal. Ek moet onmiddellik kom. Ek het my familie afgeskeep die laaste tyd. Dis expo hier, expo daar, deadlines. So met totale verkrachting van my siel. Nie rarig jou sien nie. Is dit nie mooi nie? Ja, dit is. Wie is hy girl in die pink plesier, ma? Wat? Kom aan! Wat moet ek doen om jylle hoofdstuk te kry? Ek kan my meisie wees. Wil jy met my ouders ontmoet? Klink onheilspellend. Net een ding, my pa's 'n bietjie oor beskerm. Middag, oom. My oom sê nie, ek is nie met jou tannie getroud nie. Ewald. Hy is nou net terug van sy trip in die Kongo. Wie is Ewald? My ex. Dis eintlik 'n maatskappy. Jy weet dit gaan nie werk nie, nè. Jy kan haar nie terugkry nie. Dis net 'n kwessie van tyd voordat sy tot haar sin kom. Waar is my geel? Sy bied in die game speel saam my nie. Hoe verwag jy met ek jou met my dogter vertrou? Wil jy pa en daddy van my? En wat gaan jy? Alweer hy een. Hy een van wie jy droom. Wat jou maag laat raai. Die een wie se vat jou altyd by bly. Eintlik nogal baie. Dink ek aan jou. Eintlik nogal baie. Hou ek van jou. Deur die jare gekom, jou gesoen en vasgehou. Ek is lief vir jou, Ellie. Eintlik nogal baie.